Dit is vrijdag. Baie welkom bij die groot kombuis. Saam met mij is Michelle in die kombuis en ons gaan lekker kos maak, lyk het vir my. Baie welkom. Baie dank. Dit is jou eerste keer op die nuwe stel. Dit is die eerste keer, ja, en het lyk prachtig. Dit is lieflik. Baie dankie. Maar saam met die lieflike stel is daar natuurlijk ook lieflike kos. Maar vandaag is een baie speciale dag, vooral voor mensen wat hou van lees. Hou jy van lees, Henry? Dit is altijd een moeilijke vraag. Ik lees wat ik moet lees. Met andere woorden, die kinders antwoord... slaaptydstories nie aand voor julle in die bed sit. Ja, in sociale media, die documenten wat gelees moet worden, en as ek moet swat en die type van goed, maak is nee, nie met lees ontspannen. Nee, jy hoe is dit ontspannend? Dit is. Kijk, ik heb enige boek gelees nie, wat mij zo bang gehad het. Ek het met my hele life op één kussinkie gesit, maar ek kon nie die boek neersit nie. O, en jy sê dis ontspannend. Dit was verskriklik lekker. Nou, vandaag is Internationale Boekendag. Oh, oké. Okay. Internationaal, wereldwijd word boeken en schrijvers gevier vandaag. So ek het gaan kyk wie is ons grootste schrijvers en wat het hulle graag geëet. Agatha Christie, Roompofferkies. Oh, wow, goeie ene. Mark Twain. Buttered biscuits. Sure. Nou, dit zou baie graag vir vertaal in Afrikaans as geboterde beskuitjies, maar nigter weet waar ons dan trek in die verhaal. Want Annelie Botha het ek eendag raak gelees en dit was regtig so kort stukkie en ek kon het verkeerd onthou, maar haar go-to is rooibos tee met marie koekies wat bietjie botter op het. My jene, dit is 'n vreemde kombinasie. Stukkie eenvoudige kosse. En dan kry ons J.K. Rowling wat van sushi hou. Hou jy van sushi? Ek is mal daaroor. Okay. Niks soos 'n bietjie rou vis op 'n mooi bord nie, dis lieflik. So, en dan kyk ons nou ons spanningsskrywers in Afrikaans, want ons is mos nou Afrikaanse. Dit gaan interessant wees. En hier is 'n interessante ding, kyk, ek hou van spanningsskrywers. Ja. Asseblief, hulle moet mekaar asseblief nie op bladsy 1 ontmoet en dan 300 bladsye later eers besef hulle hou van mekaar nie. Asseblief nie spat op bladsy 2 nie, gaan die boek dalk nie vir my werk nie. So ek is 'n groot Dion Meyer aanhanger, Rudy van Rensburg, Steve Hofmeyr, daai ouens. En interessant genoeg, almal van hulle is vleiseters. Dion Meyer se gunsteling is byvoorbeeld 'n skaap choppie op die kole. Op die kole, baie belangrik, hy moet op die kole wees, soos wat hy vier voel. Hier trek 'n tendens om dwars deur, want Rudy van Rensburg is 'n skaap ribbetjie op die kole. Sure. Of een lam skenkel. En dan, geachte Steve Hofmeyr, is een ribeye steak met een brandewijn saus. O, hy vat hom so stapje verder. Daai bietjie rebel moet ons nou deurkom. So, ons skrywers hou van baie lekker eet. Ja. En toe ek gaan dink, niks van dit kan ek in die gegewe tydsgeleef vir ons op lig maak nie. So, wat oorbly is om te kyk wat eet ons by 'n boekklub. Goed, so nou, wat eet ons daar? Allerhande dinge. Want boekklubs bestaan al van die 1700 is die eeuw af. Ja. Boekklubs het begin waar skrywers hulle eie werk voorgelees het aan 'n uitgelese gehoor. In die 1800s is jou eerste biblioteek gestig in Brittanje en daar was dit uitsluitlik vir the gentleman. Mans het oor middagete biblioteek toe gegaan, daar's geëet, gerook, gedrink en soms gelees. Met die klem op soms. Meestal het hulle nie daarby uitgekom nie. Dit was 'n baie belese groepie manne wat by mekaar gekom het en sommer net gekuier het. So, wat daarna gebeur het, is in die vroeë 90s en middel 90s, so van die 30s tot 40s, is dit die wêreldoorlog gewees, boeke is vernietig, biblioteke is vernietig en alles moes van vooraf begin het. So, ons volgende boekklap gebeure was in die 1950s in Amerika. Waar hulle begin het om weer boekklubs in die lewe te roep, biblioteke weer te kry, en hulle praat van paperbacks, wat toe begin het. Ja. So, boeke het toe meer algemeen beskikbaar geraak, en niks het verander nie. Boekklubs vandag bestaan nog uit eet, drink, en 'n bietjie lees, soms. Kom, ons kom by die eet uit. So, by die eet, die mees algemene kos wat bedien word, is 'n kaasbord. Ok. Nou, ons weet uit ondervinding en uit al die wonderlike boeke en etiketkenners gaan vir jou vertel, jy gaan 'n beleese kaas, harde kaas, matured kaas. Iets van elk. Iets van alles hê en jy gaan dit bedien met vars vrugte. Goed. Goed. Maar ons doen mos dinge bietjie anders. Hoekom dan nou nie? Hoekom dan nou nie? So, Henry, ons gaan vandag gegeerde roomkaas maak. En gegeerde roomkaas is nie net nie, jy sien dit al lankal op supermarkrakke. Ja. Daar is gewoonlik 'n tamatie gegeerde roomkaas met sonroogem tamaties. Ek het een gemaak met chilies vir die mense wat van 'n bietjie byt. Bietjie skop. En jy gaan vir ons spanningskrywer. Jy gaan vir ons een maak met gedroogde sprieteie en suurlemoen. OK. Ek dink dit kan 'n lekker kombinasie wees. Klink lekker. So jy gaan hom vir ons inmeng. Goed.
En dit lyk soos baie min seerle min skil wat ek gebeet het, maar hy is genoeg. Hy is meer as genoeg. Hy is genoeg. En dan sit basies maar net jy meng hom, né? Jy gaan hom meng. En dan gaan jy hom vorm. Jy voel sommer klaar daai of jy ruik sommer daai reuk wat alreeds begin deurkom, né? Mal daaroor. Goed. Ek gaan in die tussentyd vir ons 'n gedroogde vrugte een maak, right. Want roomkaas leen hom baie goed toe tot 'n sout of 'n soetvulsel. Jy kan hom beide kante toe neem. So ek het hier gesnipperde gedroogde vrugte. Alles heerlik uit ons eie Kaap uit met peer en appelkoos en perske. Jy raak kreatief vandag, nê? Altyd. So op 'n Vrydag. Kyk, dis naweekkos. Dit is definitief. Jou vrou mag natuurlik 'n kaasboer bedien voor jou braai. Dit neem dit net daai bietjie klassieke styl aan. Ek hou daarvan. Dis hy. Jy is klaar nie. Moet ek aan meng? Hoe lank moet hy gemeng word? Jy gaan hom nou daar inskep en dan gaan jy hom in 'n bolletjie rol en verkieslik gaan jy hom dan oornag laat staan dat hy 'n mooi vorm het, want ons hou mos van al die verskillende vorms op ons borde. Goed. So, moenie haastig wees nie. Kalm. Vorm hom. So, ek moet hom uitskep en met my hand vorm, is dit wat jy sê? Ja. Goed. Jy kan hom in 'n balletjie rol. Jy kan natuurlik ook by Ek gaan hierdie leen, hoor, net om vir hom hier af te skep. So daar gaat jy. Die kaasie is daar. Dit ek het daarmee oortollig is ook. So as jy hom nou gerol het en jy het hom nou gemaak, wat is die proses daar? Maar weer terug in die yskas, reg? In die yskas dat hy net vorm aanneem. Alraai. En dan gaan jy hom op jou bord sit en dan ook ietsie baie lekker saam met jou kaasbord behalwe vars vrugte en jou konfyt wat 'n Engelsman natuurlike preserve sal neem, nie jam, ja. Want die jam is te loperig. So jy gaan 'n preserve gebruik van jou vrugte is om 'n lekker lemoen stroop te kook. Ek hou daarvan. Lemoensap en dit dan oor jou vrugte kaas te drup. En daar het jy dit. Dankie. Dit is die perfekte kaasbord lyk dit vir my en ek het gevoel ek het my Hy het kaasie gemaak. So ek gaan die balletjie rol. Jy gaan met jou kaasies bymekaar kry en baie dankie vir die insiggewende gesprek wat ons gehad het. 'n Geskiedenisles op 'n Vrydag hoe anders. Ek hou daarvan. Kom ons gaan groei.